Kruisstraat, as ek histories gaan kyk, is Kruisstraat ongelooflik belangrik, want hy gaan in Mimosa in. Okay, iewers along the line, en ek wil sê dit is nou since 94, het dit nou Vader Balinkstraat geraak. Ek gee nie eintlik om wat Vader Balink of Kruisstraat is nie. Wat vir my belangrik is, is die mense wat jy hier ontmoet. Dis Bernay en is Amanda. Okay, ek wil julle nie ophou nie, hoor. Julle het gestap. So waarheen was julle op pad? Eintlik op pad huis toe, want ons like die agterpaaie omloop. Okay. Bernay, jy's nie van Parys nie. Okay, ek hoor nie regtig jou stem nie, want die mic is op die mooi een van die twee. Sien jy? Hallo. Okay, kom ons gesels net vir 'n oomblik, is Parys. Ja. Ek het 'n vreeslike waarde aan Parys rondom, ek weet nie, is net 'n lekker plek en is interessante mense. Ek ken hierdie oom wat hier loop nou, het ek vandag by die rivier ontmoet byvoorbeeld. Ek kan nie sy naam onthou nie, maar ja. Waar is julle op pad? Links of regs? Links. Okay, kom ons gaan Boomstraat. Ja. Net so 'n oomblik. Kom ons check, hier's baie verkeer, ouens, hier's baie verkeer. Vreeslik baie. Is taksies, dis karre, dis nog karre, is vissermanne, dis ouens wat loop. Dis 'n besige plek hierdie. Dis 'n besige plek hierdie. Ek sê vir julle, okay, hier gaan ons. Amanda en Bernay, wag so, okay, kom ons stap, hier gaan ons. So kom ons praat oor Parys. Parys is vir my 'n baie veilige area. Ons het in 2019 het my pa hulle hiernatoe getrek vir die veiligheid, en dit is 'n rustige dorpie en almal ken almal. Regtig? Ja. Maar ek en jy ken mekaar hier. Wel, jou naam kan Hier en vinnig, jy daar kan is 'n ja, exception. Hier en daar is daar 'n exception, maar almal leer almal vinniger ken. Vinniger, Ja. platteland. Ja, want baie mense loop. Okay, wat het jy gesê? Wanneer het julle gekom? Wanneer het jy 2019. 2009, nou die dag. Ja. Nee, jissie ouens, hierdie meisiekind is soos 'n vars Nuut. blomme binne in Parys in hierdie Vars uit die pak. beautiful. Hoe sê jy? Vars uit die pak. Ja, nee, 2019 is sommer nou. Ja. So jy ken mense in Parys, maar nie almal nie. Nie almal nie. Jy het 'n ver pad om te gaan. Ja. Jy moet teruggaan, in my beskeie opinie. Wil ek net kyk of jy nog in die prentjie is. Ja. In my beskeie opinie moet jy teruggaan hier na vir Parys vir so 1860. Ja. Ja, as jy met daai ouens connect. Daai gang. Hier's mos gangs in Parys, jy geweet. Nee, Cliques, eintlik- cliques, Ja. Cliques. Dis die, kom ek vertel julle nou. Nee, maar jy sien, ek wil hê julle moet my vertel. Ek wil julle nie vertel nie. Okay, so gaan ons is af nog hier in nie hierdie hierso. in hierdie pragtige boom. Ouens, die belewenis net, never mind al hierdie nonsens wat ons praat. Ja, die mimosa tuine wat weg is, die swembad wat tot niet is, die glybaan wat tot niet is, die vuil spruit hier voor waaroor ons nou gaan loop saam met Amanda en Bernay. Al hierdie goed in ag geneem. Wat sê julle van Parys? Dis 'n mooi plekkie. Ek dink as ons almal net saamwerk om dit mooi te hou en weer te herbou, sal ons ver kom. Ja, dink jy is moontlik? Kom nou. As almal saam staan, ja. Kom nou, jy's 'n baie pragtige jong Afrikaans sprekende meisiekind, die toekoms. Dink jy is moontlik? Ja, as ons die jong mense eintlik inkry. Want ons is die volgende generasie. Julle is die volgende generasie. Ja. Het jy hoop? Amanda? Het jy hoop? Regtig, kom nou, dink nou. Sal jy 'n geleentheid aangryp om te emigreer Amerika toe, eerste wêreld, beautiful. Nee, Sal jy nie eintlik hierdie gemors wil prys, hierdie stikkende sypaadjies? Kyk hier, vuile goed daar in die tuin. Ew, ouens, dit is gross. Wil jy dit nie prys gee nie? Nee, my opinie is eintlik as ons almal op 'n weg hardloop en eintlik werk in ons land, kan ons ver kom. So ons moet saam staan. Maar vandag is almal basically vir hulle self. Hierdie ou se fanbelt skreeu. Ja. Okay, ons het lekker reën gehad, so die vullis is weggespoel. Dit is die volgende ou se probleem. Ek dink is daar na Viljoenskroon se kant toe. Ouens, daar's 'n klomp skrap op pad na julle toe hier uit Parys uit Dis nou met hulle komplimente. Hulle probleem. Gee, hoes. Gee, hoes. Okay, het jy Mimosa geken ooit as Nee. kind? Ek Nee. het gehoor daarvan. Ja, En hulle sê dit was eintlik 'n baie goeie plekkie waar mense saamgekom het en vis gevang het en gekamp het. Hoor hier, ek wil net gou-gou my tyd hierso kan ons pos? Ja. Ons het hier vir Bernay en ons het vir Amanda, ons is op 5 minute, 6 minute, ons het nog 4 om te gaan. Kom ons gaan. Dis reg. Okay, so jy het gehoor van Mimosa. Van Ja. hoe mooi dit was. A W P something. Jy het gehoor hoe mooi dit was, Ja, maar jy het dit nie beleef nie. Nog nie. Nee, jy Ek is jy te kan nie. onlangs in Parys. Daai geleentheid het jou Is weg, verbygegaan. Ja. Ja, is weg. Is weg, Amanda. Ek het dit beleef as kind, jong laaitie, as hoërskool ouetjie, matriek, hiernatoe gehike van Kroonstad af. Spesiaal. Dit was 'n mooi plek, dit was pure Afrikaans. Ja. As jy daar ingestap het daai tyd, daar was nie een swart ou of kleurling of niks, jy was net baie, baie blank. Ja. Ja, ekstreem, soos in ekstreem. Wat? Hoekom trek jy nou vir my? Nee, maar wag. Ek Okay, julle ouens loop te freaking vinnig. Bernay, jeez, ek is nou uitgeput. Yes, ons kom nou flippin. What? Really? Het julle nie respek vir ou mense? Okay. Waar trek ons? Ons moet dalk kan ons 'n breek vat? Ja. Okay, ons vat 'n breek. Koepel TV is regtig in die beste plek op planeet Aarde. Ek wil nou nie sê dis die beste plek om die tweede episode van hierdie ongelooflike interessante gesprek met Amanda en Bernay te doen. Dit is natuurlik die ou hoofingang na Mimosa. Maar Amanda, jy sê jy weet nie regtig van Mimosa nie. Nee. Jy het dit nie ervaar as kind nie. Bernay, jy ook nie. Okay. So okay, let's do the walk to the talk and the walk. Amanda, as ons nou vir mekaar moet sê Parys is tot niet. Jy weet, die sypaadjies is pour des merdos, die infrastruktuur is gone, die drade is gebreek, die geboue val in mekaar en elektrisiteit gaan af, riool loop in die riviere. Ja. Wat het ek nou gesê wat jy kan byvoeg? Baie goed. Die strate is ook nie in die beste kondisie nie. Ja. Maar dit is bekend as 'n ou tydse dorpie. So as ons 'n roes toeriste sien, ou tydse dorpie. Ja, as ons roes teen die palle sien, is dit eintlik pas eintlik Dit in. pas aan by die dorpie. Wat is jou toekomsdroom vir Parys? Ek sal sê laat die infrastruktuur verbeter word. Water. Water. Ja, water veral vir mense verskaf word. Ja. En dan ook besighede wat kan groei. Nog besighede. Ja, nog besighede. En nog en nog en nog. Ja, maar ons is bekend vir ons klein besighede. En ek dink as ons meer met ons eie mense kan support. Ja. Ja, ons is 'n plattelandse gemeenskap. Ons moet ons eie mense support, né? Ja. Ons is baie dankbaar vir die toeriste wat naweke kom kuier. Ja. En ouens soos Bernay wat hit and run. Hit and run. Ja, so sien jy 'n mooi toekoms vir Parys met al hierdie foute? Dink jy ons gaan vorder? Dink jy ons gaan voorkom? Wel, 'n mens moet hoop hê. Hoop. Ek sal sê 'n mens moet hoop hê. Ja, ek Ja, dink dinge kan verder agteruit gaan, maar as ons almal saam staan en soos 'n klein verskilletjie maak, gaan dit eventually Parys beter maak. Dis dit. Ja. Hier waar ons huise is. Ja. Okay, ons is op die stop. Hierdie is 'n baie, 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 okay, laat my. Daar gaan hy volspoed terug Transvaal toe. Hy kan nie wag om uit die Vrystaat uit te kom nie. Daai ou okkie, hierdie ou okkie. En skielik is die pad morsdoodstil en hier gaan ek vir Bernay en vir Amanda groet. Baie baie dankie, dit was 'n voorreg. Baie dankie. Bernay, lekker. Jy moet net op speak in the mic, please. Let daar op haar skouer. Hallo, hallo. Jy moet sê goodbye, goodbye. Goodbye, goodbye. Sorry, excuse. Dankie julle twee. Baie dankie.